In die Lexi Builder program het ons 'n module genaamd Launch to Profit in 7 Days. Ek het besluit om 7 video's daaroor te begin maak en te deel, sodat jy presies kan weet wat daar binne is wanneer jy een van die 4 programme koop. Die Launch to Profit module is ingesluit in al 4 produkte. Byvoorbeeld by dag 1. Ja, die eerste ding wat jy gaan doen is om 'n teasers post te maak. Nee, jy gaan nie teasers doen nie. Grap net, jy gaan 'n teasers post maak. Nou gaan jy vir my vra, wat is 'n teasers post? 'n Teasers post is 'n kort, interessante stukkie inhoud wat nuuskierigheid prikkel en mense opgewonde maak vir iets groters wat kom, soos 'n produk of wat jy doen. Dis soos 'n fliekvoorskou. Dit gee 'n voorsmaak, maar nie die hele storie nie. Belangrike implemente van 'n goeie teasers post is 'n hook, iets wat vinnig aandag trek, iets groots is op pad, mystery, laat mense raai wat ek stil aan werk, emosie en nuuskierigheid, maak mense lus om meer te weet. Kyk, hulle moet, as hulle op social media kom, moet hulle scroll om by jou uit te kom. 'n Call to action, 'n CTA, dis een van die belangrikste goed mense. Moedig mense aan om betrokke te raak. Bly ingeskakel of los 'n kommentaar. 'n Voorbeeld van 'n teasers post en 'n storie. Ek werk stil aan iets wat alles kan verander vir ouers soos ek en jy. En raai wat is dit? Bly kyk, ek gaan jou baie binnekort vertel. Nog iets belangriks. Wanneer jy die produk koop, stel jy dit eers op. Dit beteken jy sit die nodige inligtingkies in wat op jou webwerf nodig is. Terwyl jy dit doen, moet jy besluit watter platform jy wil gebruik vir jou besigheid. Platform is anders. Jy kan kies TikTok, YouTube, Instagram of Facebook. Jy gaan dan die inhoud skep vir daardie spesifieke platform. Nadat jy jou teasers post gemaak het en geplaas het, is die volgende stap om jou storie te vertel. Mense, julle gaan nie weet hoe belangrik dit is om vir almal te vertel hoekom jy hierdie produk gekoop het, waarom jy aanlyn besigheid te begin. Jou storie is amper gesê die grondslag van jou besigheid. Om jou storie te deel is een van die kragtigste maniere om met mense te skakel, veral as jy 'n oplossing soos die Legacy Builder 2.1 program aanbied. Hier is hoe jou storie kan bou en oordra. Ek is 'n trotse mamma van 2 groot kinders, 'n huisvrou wat my lewe lank hard gewerk het. Ek het dikwels my eie toekoms opgeoffer vir my gesin en kon nie altyd vir my 2 kinders gee wat hulle nodig gehad het nie. En dit maak seer. Ek het nooit genoeg tyd gehad om 'n spaarfonds op te bou vir aftrede of te beplan vir aftrede nie. Eendag het ek besef, tyd, gesondheid, finansiële sekuriteit is nie gewaarborg nie. En glo my, dit het diep geslaan. Ek wou nie afhanklik wees van ander. Ek wil nie op my kinders se nekke lê nie. Ek wil weer beheer vat en van die huis af geld verdien. Gemoedsrus hê en ander help om dieselfde te doen. Toe kry ek die Legacy Builder program. Dit gee my hoop. Dis 'n beproefde stelsel, 'n produk waarop groot aanvraag is, regte plan wat dinge verander. Dit help mense 18 jaar en ouer, mammas, versorgers, pappas, pensioentrekkers, Gewone mense soos ek en jy wat vasgevang voel soos ek een keer was. Nou bou ek iets aanlyn. Ek het 'n paar jaar van aftrede af en wil genoeg spaar om sonder stres af te tree. Deel jou storie. Deel wat jy doen met ander. Vertel hulle wat jy doen. Maak hulle nuuskierig oor wat jy besig is om te doen. Ek weet nie wat jou rede is dat jy 'n ekstra inkomste wil hê nie. Maar druk daai volgknoppie en sluit aan by my 7 dae profit Launch the Profit reis. Ek gaan deel met jou wat hierdie program vir my doen.